deur se huisie. Jy dink jy skooler is ekker, want jy rook Yves Saint Laurent sigarette. Jy dink jy skooler is ekker, want jy het 'n tattoo van 'n slang op jou tette. Jy dink jy skooler is ekker, want jy het 'n plakkaat van Led Zeppelin bo jou bed. Jy dink jy skooler is ekker, want jy's elke jaar by die J&B Met. Jy's ou nuus, ek kom met rou beats. Jy lê en wag, ek gaan soek iets. Jy's iced tea, ek's wit blitz. Jy's light beer, ek spirits. Jy's die ou met die new fresh look, ek's die ou met die pep stores broek. Ek watch jou, ek koekeloer ous. Jy voel nog vin en koekemoer jokes. Ek's fantasties, jy's spasties. Ek vat aan poppies, jy rok aan kleinkies. Jy's Tim Foster, ek's Chris Edwards. Jy's in die bosse, ek rol in die fitness. Jy's boring soos liekies om die kampvuur. My stel sleek sneak, siekie soos 'n vampier. Jou stel slaat sag soos 'n marshmallow. Meisie skreef en ek, why not die better? Jy dink jy's cooler as ekker, want jy hang som met models en ek hang som met slette. Jy dink jy's cooler as ekker, want ek's 'n rapper en jy sing 'n falsette. Jy dink jy's cooler as ekker, want ek ry op met die bus en jy vlieg op met 'n jet. Jy dink jy's cooler as ekker, want jy ry in 'n Peugeot 206. Jy rol met 'n selfoon in jou pen. Ek rol nog met 'n 3310. My style gooi sexy korrek. Jy dra nog damn Mr. Price red. As ek instap, skrik die hele blerrie bar. Jy kry nog